Wat is mensenhandel? Dis moderne slawerny. 'n Aanslag op menseregte. 'n Misdaad teenoor die mensdom. Dis net bloot eenvoudiglik boos. En dit is besig om te gebeur. Hier, nou in Suid-Afrika. Nie net is dit alreeds besig om te gebeur nie, Dit gaan baie erger raak. Die 2010 Wêreldbeker sokkertoernooi word beskryf as 'n ongelooflike aangeleentheid. Waar Suid-Afrika homself kan tentoonstel aan die wêreld. As 'n bestemming vir toeriste. 'n Belowende belegging, reënboognasie. En daar is sommige mense wat hierdie geleentheid wil uitbuit. Om tonne geld te maak. 'n Massiewe hoop. Belastingvrye Kontant. Hoe? Deur vroue en kinders wat slagoffers van mensenhandel is. Beskikbaar te stel as sekswerkers. Aan duisende potensiële kliënte. Daar is tans egter nie genoeg sekswerkers om die aanvraag te bevredig nie. Wat dan menshandel die enigste oplossing maak. Met die oploop na die 2010 Wêreldbeker sokkertoernooi. Word daar verwag dat nagenoeg 100 000 vroue en kinders slagoffers gaan word van mensenhandelaars. Bordeel-eienaars En bendes. Huidiglik is daar 'n reeks Invloedryke individue. En organisasies. Wat die wettige reg van bordele Om vrylik te funksioneer. Gedurende die 2010 Wêreldbeker sokkertoernooi voorstaan. As ek reg onthou, het areas van Australië prostitusie gedekriminaliseer. En nou is daar 4 keer meer onwettige, onbeheerde bordele as wettige bordele. Hulle voel seker nou lekker stupid. Ek was nog nooit 'n groot ondersteuner van Australië nie, was jy? Het Duitsland nie ook prostitusie wettig verklaar nie? Net voor die 2006 Wêreldbeker sokkertoernooi nie. Jawel. En nou berou hulle dit. Soveel so dat hulle tans probeer om die vorige wetgewing weer te herstel. Hoekom? Want dit was 'n dom idee. Dwelms, Misdaad. Geweld. HIV en mensenhandel. Is alles neuweprodukte van die seksindustrie. Wat doen ons nou? Wat kan ons doen? Ons kan seker begin deur 'n paar mense te vertel. Ons kan vir mense vertel. Kan jy nie hierdie ding vir 'n vriend aanstuur nie? Daar's seker 'n knoppie hier ergens. Of jy kan help. Jy my bra. Jy. Jy. Ek praat met jou. Jy waar ons sit. Nee. Hey, jy. As jy graag 'n stokkie wil steek vir goed soos Dwelms. Misdaad. Geweld. HIV En mensenhandel. Gaan dan doodeenvoudiglik na www. 2010 Human Traffic .org. en asseblief help ons. Om 'n einde te maak. Aan hierdie onvergeeflike misdaad.